Hy is lekker, hy brand goed, nee. Ja. Jy sê, ek wil so baie hê, nee. Hy brand goed. Maar hy is lekker. Daar is genoeg vir my.
weet jy wat, nee? Hy is nie naaste by so warm, soos die reapers en die ghost en gedoen. Ek voel, ek het nie nodig om te hardloop en ys te gaan kry nie. Maar hy is lekker, hy is baie lekker, jy proe die ei, die rook, alles, die knoffel, die lekker soet van die appelkoeskoff. En hy bietjie cinnamon. En hy brand soos peper. Ja, hy is baie lekker. Hy brand soos peper, hy is baie lekker. Baie lekker. Hom sal ek op 'n burger eet. Baie lekker. Baie lekker.